Baie welkom by 'n Johan Drey Potgieter uitsending. Hierdie program word moontlik gemaak deur die vriende en vennote van ons bediening. Sit terug en geniet die boodskap. Hallo julle, my naam is Johan Drey Potgieter en ek het vandag weer eens die wonderlike voorreg om te kom van my huis na jou huis toe met die woord van die Here. Ek wil vandag vir jou sê dat geloof kom sleg deur die gehoor van die woord van God. En in hierdie wêreld, in hierdie tyd, in hierdie land waar ons is op die oomblik, het ons meer geloof nodig as ooit. En dit is vandag my motief en my dryf om vandag jou hart te vul met geloof en jou te motiveer en te inspireer om te glo dat God 'n waarmaker van sy woord is, te glo dat God 'n realiteit is en vir jou om Christus uit te loop daar waar jy is. Daarom wil ek vandag jou vra, roep jou man en jou vrou en jou kinders, jou familie en vriende nader, of bel hulle en laat weet hulle moet nou na die boodskap kyk, sodat hulle kan inspireer en gemotiveer kan word deur die prediking van die woord. Ek wil ook vir jou graag vra waar jy is, kom in vir ons, sê vir my van waar jy kyk, wat 'n land of dorp of stad, ons wil graag van jou wil hoor, en dan sal ons ook graag jou hulp waardeer, as jy net vir ons hierdie boodskap kan share, links onder op jou skerm is daar 'n knoppie wat sê share, en dit sal ons baie help om massas mense daar buite te bereik, met die goeie nuus van Jesus Christus. Baie dankie vir jou hulp en vir die ondersteuning. Ek wil vandag reguit die woord van die Here inspring en ek wil graag 'n boodskap met jou deel met die titel Wie weet almal? Wie weet almal? En ek gaan 'n skrifgedeelte lees, net 3 verse uit Matteus 5 van vers 14 tot vers 16. Nou, hierdie is die bergpredikasie, dis waar Jesus besig is om die skares te leer en te onderrig aangaande sy wil en sy perfekte plan vir hulle lewe. En ek glo hierdie woord sal jou vandag motiveer en inspireer. Die titel is Wie weet almal? Matteus 5 van vers 14 tot 16 sê die volgende. Hy sê, julle is die lig van die wêreld. 'n Stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. En 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder 'n maatemmer nie, maar op die staander, en dit skyn vir almal wat in die huis is. Laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader in die hemel is verheerlik. So ons sien dat Jesus wys vir ons 3 dinge uit hier. So hy sê dat as ons 'n gelowige is, as ons 'n volger van hom is, dan is daar 3 dinge wat sigbaar is in ons lewens. Eerstens sê hy dat ons is die lig van die wêreld. Hy sê tweedens dat ons is 'n stad wat op 'n berg gebou is, op 'n heuwel. Dit kan nie weggesteek word nie. En die derde ding is, sê hy dat ons moet ons lig laat skyn vir almal, sodat almal die goeie werke van God kan sien. En ons sien hierso dat Jesus verwys na 3 sigbare dinge toe. Dinge wat sigbaar is vir mense. 'n Stad op 'n heuwel is 'n sigbare ding. 'n Lig in 'n donker tyd of in 'n donker area is 'n sigbare ding. Jesus wys heeltyd na sigbare dinge toe. So hy wys uit vir ons dat wanneer ons 'n volger van Christus is daar sigbare tekens in ons lewe wat wys dat ons aan hom behoort en dat ons hom volg. Nou, ek persoonlik het met baie mense te doen en kry baie boodskappe van mense wat vir my sê dat Johan Drey, ek het 'n verhouding met Jesus. Ek het 'n intieme verhouding met Jesus, 'n persoonlike verhouding met Jesus in my hart. Ek het nie nodig om vir almal te vertel dat ek aan Jesus behoort nie. Almal hoef nie te weet dat ek aan Jesus behoort nie. Almal hoef nie te sien dat ek aan Jesus behoort nie. Wat tussen my en Jesus gebeur is tussen my en Jesus. En alhoewel ons 'n persoonlike verhouding met Jesus Christus het, sê die Bybel steeds dat wanneer ons aan hom behoort, is daar 'n sigbare teken, 'n teken vir die wêreld wat wys dat ons 'n volger van Christus is. Wat help dit dat ons roem en bely dat ons in ons harte Christene is, maar die res van die wêreld weet dit nie? Wat help dit dat ons lewens lyk presies dieselfde as die res van die wêreld se, terwyl ons 'n volger van Christus is, of terwyl ons roem in die feit dat ons 'n volger van Christus is? Ek wil vandag vir jou 'n stelling maak en vir jou sê dat volgens die Bybel is dit onmoontlik om Jesus in die geheim te dien. Dit is onmoontlik om in die geheim, daar waar niemand jou sien of bewus is van jou, 'n verhouding met Jesus Christus te hê nie. Hoekom sê ek so? Want Jesus verwys konstant na sigbare tekens toe. Is 'n lig in die wêreld is 'n sigbare ding. 'n Stad op 'n heuwel is 'n sigbare ding. Hy sê dat ons moet lig skyn vir mense sodat almal die goeie werke van God
God kan sien. Dis my en jou, die volger van Christus se werk, om ons lig te skyn. Dit is 'n sigbare teken. En vandag is my vraag die volgende: wie weet almal dat jy Jesus volg? Wie weet almal dat jy 'n intieme verhouding met Jesus Christus het? Is daar sigbare tekens in jou lewe wat wys na hom toe? Wat wys na jou intieme verhouding, jou persoonlike verhouding met hom? Ek wil vandag vir jou 'n vraag vra. As ek na jou vriendekring toe gaan, as ek vandag na die mense in jou lewe toe gaan, na jou familie en jou kollegas en jou mense by jou skool of by jou universiteit, as ek na jou kring toe gaan en ek sê vir jou kring dat jy 'n gelowige is, dat jy 'n volger van Jesus Christus is, sal hulle my glo? Sal hulle my glo as ek sê dat jy volg Christus, dat jy 'n intieme verhouding met Jesus Christus het? Is daar sigbare tekens in jou lewe wat wys vir die wêreld dat jy uitverkoop is vir Jesus Christus? Mense sê dat niemand hoef te weet van my en Jesus nie. Dit is onmoontlik. Luister vandag vir my, dit is onmoontlik om Jesus te volg sonder dat enige iemand dit kan sien of kan ervaar of die resultaat daarvan kan sien. Baie mense sê dat ek het 'n intieme verhouding met Jesus in my hart. Ek dien Jesus in my hart. Ek het 'n persoonlike verhouding met Jesus in my hart. Wat is in my en Jesus in my hart aangaan, het niks met die wêreld te doen nie. Wel, die Bybel sê in Matteus 12 vers 24 sê hy die volgende. Hy sê dat uit die oorvloed van die hart praat die mond. As jy sê dat jy is 'n volger van Christus in jou hart en dit het niks met niemand te doen nie en niemand hoef daarvan te weet nie, wil ek vandag vir jou bewus maak, die Bybel sê dat wat in die hart is, kom by die mond uit. Ek onthou as 'n jong man, baie klein, het my ma herhaaldelike kere vir my geleer en vir my gesê dat Johan, waarvan jou hart vol is, loop jou mond van oor. Die skat van jou hart sal geopenbaar word deur die woorde wat jy sê, deur die manier hoe jy funksioneer in die lewe en in die wêreld. En baie mense loop vandag rond en hulle dink dit is okay om Jesus te volg in my hart, maar te lyk soos die wêreld. Ek wil vandag vir jou sê dat Jesus het gesê, sigbare tekens sal ons volg, sigbare tekens sal op ons lewe wees, wat wys dat ons aan hom behoort. Jesus het nie gekom vir 'n kerk of vir 'n bruid wat weggesteek is of wegkruip nie. Jesus het gekom vir die openbaarmaking van die seuns en dogters van God. Jesus het gekom sodat ons kan uitstap, dat ons lewe kan wys dat ons aan hom behoort. Ons lewe moet Jesus bely, ons woorde moet Jesus bely, ons aksies en ons dade moet Jesus bely. Matteus 5 vers 16 sê dat laat al julle skyn jou lig voor almal, sodat almal julle goeie werke kan sien. Jou lewe moet getuig dat jy aan Jesus behoort. Dan moet sigbare tekens wys of wees wat wys na jou verhouding met Jesus. Dit is onmoontlik om Jesus te dien in die geheim. Dit is onmoontlik om Jesus te dien in jou hart sonder dat dit sigbaar is in jou lewe. Daar's 'n storie in die evangelies waar Jesus gevange geneem word deur die Romeine en hy gaan gekruisig word. En die Bybel sê dat al die disippels het uitmekaar uit gespartel of geskatter uitmekaar uit vrees uit en elkeen het sy eie rigting ingeskiet. En die Bybel sê dat Petrus het by 'n binnehof ingestap. Dit was 'n koue aand gewees en hy het 'n vuur gesien en hy wil graag sy hande gaan warm maak het. Die Bybel sê terwyl Petrus by die vuur staan en sy hande probeer warm kry, kom daar 'n vrou na hom toe en sy sê vir hom, maar jy's mos een van hulle. Jy's mos 'n volger van Christus. Jy is mos deel van Jesus se disippels. Die Bybel sê dat Petrus draai om na haar toe en hy sê vir haar, ek ken nie hierdie Jesus nie, ek ken nie hierdie Christus waarvan jy praat nie, ek weet nie wie hy is nie. En Petrus ontken vir Jesus. En vir 'n tweede keer kom daar 'n persoon na Petrus toe en sê vir hom, hoor jy, maar as jy nie een van die volgers van Christus nie, as jy nie deel van die disippels van Jesus nie. En die Bybel sê dat Petrus het begin geïrriteerd en frustreerd raak met al die mense en hy sê dat ek ken nie hierdie Christus nie, ek ken nie hierdie Jesus nie. En vir 'n tweede keer ontken Petrus vir Jesus. En vir 'n derde keer kom daar 'n diensmeisie, sê die Bybel, na Petrus toe. En sy sê vir hom, jy is een van hulle. Jy is 'n volger van Christus. Jy is 'n disipel van Jesus. Van jou spraak maak jou bekend. Ek wil vandag jou bewus maak van die feit dat terwyl Petrus besig was om Jesus te ontken en te verraai, maak sy spraak hom bekend as 'n gelowige, as 'n volger van Christus. Die skat wat in sy hart was, wat Jesus Christus was, het uitgekom by sy mond. Terwyl hy besig is om te sondig teen Jesus, kom die skat, die oorvloed van die hart, kom by die mond uit, en hulle kon hoor en hulle kon sien dat Petrus vol van Jesus Christus is, dat sy hart aan Jesus behoort, terwyl hy hom ontken, terwyl hy besig is om sonde te doen, kom die skat van sy hart na vore, en sy skat bewys en bely dat hy 'n volger van Christus is, dat Jesus in sy hart is, dat hy aan Jesus behoort, en dat Jesus in hom behoort. Terwyl hy Jesus ontken en verraai,
kom die skat van sy hart na vore. Ek wil vandag jy bewus maak en vir jou sê dat as jy sê dat jy vol Christus in jou hart, dan sal dit by jou mond uitkom. Daar sal 'n teken, 'n sigbare indikasie wees dat jy 'n volger van Christus is. Ek het eendag 'n mooi storie gehoor van Reinhard Bonnke. Hy is 'n baie prominente evangelis wat onlangs oorlede is, wat groot werk gedoen het vir die koninkryk. En hy vertel dat hy was eendag in 'n Afrika land besig om voor te berei vir 'n groot crusade wat hulle sou doen. En hy stap by 'n winkel in om hy soek na speakers vir die klank en hy kry uiteindelik wat hy wil hê en hy gaan na die kassier toe om hierdie klank te betaal. Die storie gaan dat terwyl hy besig is om met die kassier te werk om hierdie klank te betaal, sê die kassier gaan raak stil en kyk vir hom met groot oë in sy oë. En hy sê vir Reinhard Bonnke, sê hy, "Sir, I can see Jesus in your eyes." Reinhard Bonnke sê dat hy was so verbaas dat hierdie ou Jesus in hom kan sien, dat hy eintlik stom geslaan is en hy stap daar uit en terwyl hy uitstap, dink hy oor wat hierdie ou vir hom gesê het, dat hy kan Jesus in sy oë sien. En hy begin vir die Here te vra en hy sê, "Here, how can it be that people can see you in my eyes?" En Jesus, die gees van die Here reageer en hy sê vir Reinhard Bonnke, hy sê vir hom, "Son, I live in you and sometimes I like to look out of the windows." Is dit nie 'n mooi storie van die sigbare tekens dat Jesus Christus in ons lewe is nie? Daai kassier was besig om net 'n transaksie te doen, maar daar's iets in Reinhard Bonnke se lewe gewees. Daar was iets op sy lewe wat sigbaar was, wat nie geïgnoreer kon word nie, wat nie misgekyk kon word nie, wat gewys het dat hy aan Jesus Christus behoort, 'n sigbare teken. Daar was lig in sy lewe. Hy was 'n stad op 'n heuwel. Hy het sy lig geskyn waar hy gegaan het, terwyl hy net iets gekoop het. En iemand kon sien dat hy 'n sigbare teken dra, dat hy aan Jesus behoort. Ek wil vandag vir jou vra, wie weet almal dat jy aan Jesus behoort? Is daar 'n sigbare teken? Is daar sigbare simboliek? Is daar sigbare tekens in jou lewe wat wys dat jy aan Christus behoort? Die Bybel sê dat dis 'n strome van lewende water wat by jou sal uitborrel. Hoe kan ons sê dat ons vol Christus is, maar niemand weet dit nie? Hoe kan ons sê ons vol Christus, maar ons praat nie daaroor nie, ons bly stil, ons onderdruk dit? Die Bybel sê dat as jy aan Jesus behoort, sal strome van lewende water uit jou uitborrel en almal sal bewus wees van die hoop en die redding en die verlossing en die genesing wat jy in Christus ontvang het. Wanneer ons besef wat ons vrygemaak is en hoe Jesus ons verlos het van sonde en vrygekoop het van die dood, kan ons nie anders as om uit ons velle te spring en opgewonde te raak oor hierdie God. Kan ons nie anders as om vrug te dra wat wys dat ons aan hom behoort nie. Jesus het gesê dat almal wat my volg, daar sal vrugte wees wat mense al kan ken. Hy sê, jy sal geken word aan jou vrug. Dra jy vandag vrug wat wys dat jy aan Jesus behoort. Ek wil vandag vir iets lees wat ek geskryf het en dit is, die innerlike manifesteer in die uiterlike. As ons sê dat ons innerlik siek is, dan sal daar uiterlike simptome wees. Byvoorbeeld as jy kyk na 'n verkoue. Wanneer ons 'n verkoue intern het ons uiterne simptome in die vorm van 'n hoes en 'n lopende neus. So daar is simptome uiterlik wat die probleem uitwys innerlik. Wat ook al innerlik is, sal uiterlik wys. Wanneer ek myself dood eet en ongesond eet, dan gaan ek begin uiterlik wys dat ek lewe 'n ongesonde leefstyl, dat innerlik is ek nie baie gesond nie. En daarom wil ek vandag 'n stelling maak en vir jou sê dat wat ook al intern gebeur, sal uitern wys. Die interne word gemanifesteer in die uiterne. Nou, as ons Christus in ons het, as ons sê ons het Christus in ons lewe, dan sal dit uiterlik wys. Wat ook al binne is, sal buite wys. Wat ook al binne is, sal buite wys. En ek wil vandag vir jou vra, kind van die Here, het jy die simptoom van Jesus Christus? Is die simptoom van die hoop wat jy dra in jou lewe sigbaar vir die wêreld? Is jy vandag 'n lig in die donker wêreld? Is jy vandag 'n stad wat op 'n heuwel is? Is jy vandag sout? Is jy vandag die sout van die aarde? Is jy vandag 'n persoon, 'n boom wat vrug dra, die vrug van die Heilige Gees wat almal van kan eet en wat almal kan sien dat hierdie is 'n boom wat 'n goeie boom wat goeie vrug dra? Het jy vandag sigbare tekens in jou lewe dat jy aan Jesus behoort? Die Bybel sê in die boek van die Romeine dat die wêreld wag op die openbaarmaking van die seuns en die dogters van God. Ek wil 'n stelling maak vandag en ek wil hê jy moet hierdie neerskryf en ek wil hê jy moet hierdie onthou en deel maak van jou lewe. Hierdie stelling wat geskryf het sê die volgende. Hy sê ons wêreld het 'n sigbare Jesus nodig.
Ons wêreld het 'n sigbare Jesus nodig, nie 'n weggesteekte Jesus nie. Ons wêreld het 'n sigbare Jesus nodig, nie 'n weggesteekte Jesus nie. Hoe gaan mense hoor van die redding en die verlossing en die genesing wat gevind kan word in Jesus Christus, wanneer ons hom van onsself wil hou? Daar's 'n storie in die Bybel waar die disippels stap op 'n afstand en mense hou die disippels dop. En net soos hulle geloop het en net was met mekaar en hoe hulle lief was vir mekaar en hoe hulle mekaar hanteer het en net wat hulle gedra het, kon mense sien dat hulle aan Jesus behoort. Die skrif sê dit so mooi in Engels. And they could see that the disciples were with Jesus. Mense het op 'n afstand na die disippels gekyk en hulle kon sien that the disciples were with Jesus. Ek wil vandag vir vra, can people see that you are with Jesus? Kan mense vandag in jou lewe sien, in jou spraak hoor, in jou optrede sien that you are with Jesus? Vandag het ons wêreld 'n sigbare Jesus nodig en ek en jy is die een wat Jesus gaan sigbaar maak vir hierdie verloorgaande wêreld. Ek en jy is vandag die persoon wat Jesus moet demonstreer met krag en autoriteit vir hierdie wêreld. Ons moet vandag Jesus verteenwoordig. Jesus, toe hy opvaar, gee hy 'n opdrag en hy sê, gaan dan heen en maak disippels. Gaan dra vrug, gaan demonstreer my, gaan wees sigbaar vir die wêreld. Maak die goedheid van God sigbaar vir die wêreld. Ek wil vandag vir jou vra, kind van die Here, wees eerlik met jouself en evalueer jou hart. Is daar 'n sigbare teken dat jy aan Jesus behoort? Kan die wêreld jou uitken as 'n volger van Christus? Kan mense sien dat daar iets anders omtrent jou is? Kan mense die lig op jou lewe sien? Kan mense sien dat jy 'n stad is wat op 'n heuwel gebou is? Kan mense sien dat jy vrug dra wat wys na Jesus Christus toe? Maak jou lewe vandag Christus 'n realiteit vir hierdie wêreld. Vra jouself vandag. Ek wil hierdie stelling weer vir jou lees en vir jou sê dat hierdie wêreld het 'n sigbare Jesus nodig. Wat doen jy vandag om Jesus sigbaar te maak? Baie mense sê dat, ek het enige stelling gehoor wat sê dat verteenwoordig Jesus of preek Jesus en gebruik woorde as dit nodig is. Getuig jou lewe van Jesus. Is daar sigbare tekens van Jesus? Jou sigbare teken dat jy in Jesus behoort is nie dat jy Sondagoggend kerk toe gaan nie. Jou sigbare teken is nie dat jy jou 10de betaal nie. Die sigbare tekens is Jesus Christus op jou. Ek het enige mooi ding gehoor en hulle sê dat, how can we see a man of God? How can we identify a man of God? En die stelling gaan dat you can identify a man of God by God upon the man. Is dit nie mooi nie? Dit het tyd geword dat ons as die kerk gaan opstaan en Jesus gaan verteenwoordig aan hierdie wêreld. Dat daar sigbare tekens sal wees vir hierdie wêreld wat hom gaan sien. En sodat hulle hom kan ontvang. Sodat hulle kan toegang hê tot die redding en die verlossing en die hoop wat ek en jy vandag dra. Die wêreld het 'n sigbare Jesus nodig, my vriend en my vriendin, my oom en my tannie. Kom ons maak vir Jesus sigbaar in ons lewens. Ons het 'n sigbare Jesus nodig. Ek wil vandag saam met jou bid en ek wil saam met jou vertrou dat daar 'n boldness, 'n braafheid, as dit 'n regte Afrikaanse woord is, wat in jou sal opstaan, dat jy Jesus sal demonstreer in hierdie wêreld. Ek praat nie van jy moet werke doen om Jesus se redding te ontvang nie. Ek sê vir jou dat wanneer ons Jesus ontvang, is dit onmoontlik om stil te bly. Toe ek my vrou ontmoet het en toe ek verlief geraak het op haar, kon ek in 'n plek instap en mense kon vir my sê, "Ooh, jy's lekker verlief," sonder om te weet dat ek 'n meisie het, want daar het liefde in my gebrand en in my geblom. Ek was verlief en daar was oral tekens op my, in my, om my, dat ek verlief is. Mense kon sien dat ek liefde gevind het, want die sigbare tekens was teenwoordig gewees. En wanneer ons gevul is met Jesus, en wanneer hy in ons is, dan borrel hy uit ons uit, en die wêreld sal weet dat daar is 'n redder en 'n verlosser met die naam van Jesus. Die Bybel sê dat He is Christ, the hope of glory. Moet hom nie vir jouself hou nie. Moenie jou verhouding onderdruk in jou hart nie. Wees sigbaar, wees iemand wat Jesus verteenwoordig vir die wêreld daar buite. Jesus wil sigbaar gemaak word. Ons wêreld het 'n sigbare Jesus nodig. Jou kinders het 'n sigbare Jesus nodig. Jou man en jou vrou het 'n sigbare Jesus nodig. Ons land het 'n sigbare Jesus nodig. Kom ons maak vandag Jesus sigbaar vir ons land. Dra vrug, wees die lig, wees die stad wat gebou is op die berg, en kom ons verteenwoordig Jesus Christus. Goed, ek wil vandag saam met jou bid, en ek gaan God vertrou dat jy braaf sal word, dat jy bold sal word, en dat hy meer en meer sal teenwoordig word op jou lewe, sodat almal dit hom kan sien in jou lewe, in Jesus naam. Kom ons bid saam. Vader, ons eer U, dat ons kan toegang hê tot U in gebed.
Here, dankie dat ons vandag na U toe kan kom en U kan kom vra, Here, dat U meer en meer van Uself sal uitstort op ons lewe. Here, maak ons vandag braaf, maak ons bold om te staan vir U naam en U saak en U koninkryk, Here, dat mense U sal sien op ons lewens, dat hulle die vrug sal sien, dat hulle die lig sal sien, dat hulle sal sien dat ons is 'n stad op 'n berg wat nie versteek kan word nie. Here, dankie dat U kinders en die volgers, Here, net meer en meer sigbaar sal word vir hierdie wêreld. In 'n donker wêreld, Here, brand 'n lig net helderder. En ek bid, Here, dat elke persoon wat nou na hierdie video kyk, wat sê ek is 'n volger van Christus, help hulle, Here, om te brand vir U. Help hulle om te skyn vir U. Here, help hulle, Here, om sigbaar te wees vir die koninkryk. Dit is my gebed in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het by die boodskap. Ek wil jou graag vra, share hierdie boodskap. Deel hom met iemand daar buite. Share hom. Tag jou vriende en jou familie. Laat hulle hierdie woord kyk. Ons het 'n sigbare Jesus nodig, nie 'n weggesteekte Jesus nie. Kom ons maak Jesus sigbaar in Jesus naam. Die Here seën. Baie dankie dat jy na hierdie video gekyk het. Ek glo dat dit jou geïnspireer het. Help ons om hierdie video verder te vat deur dit te share en indien jy finansiëel betrokke wil raak, gaan besoek gerus ons webtuiste by www.johanreypotgieter.com of stuur vir ons 'n WhatsApp by 076 040 0455.